Tijdens van jaar se Toyota Woordfeest bied die argief vir die eerste keer die diskoersreeks aan wat ons hier by die argiefgebouw op Stellenbosch kan aanbied. Nou, baie van julle het so met familiebybels groot geword, of soos in die foto hier agter my, van die oumas en die oupas en die uitgebreide gesin wat so teen die muur hang, en dan wonder jy wie dit is. Die argief is die plek waar jy dit kan kom naspeur. In die vorige eeuwe was die mense lewe redelik vernauw vervleg met die kerk. Ons geboortedatums, ons trouwdatums, ons doopdatums, ons sterfdatums, is alles by die kerk opgegee. En daarom is die argief een wonderlijke plek om hierdie goed te kom soek. Ons gaan by hierdie diskoers bietjie gesels oor al hierdie wonderlijke bronne wat ons in die argief het. So ons gaan vir julle ook in 'n uitstelling wys hoe lyk hierdie doopregisters, doopseels, die kennisgewings dat jy gaan trou, jou huweliksinskrywings. Maar die argief het ook aangeloop met tyd en ons het dit ook vandag digitaal beskikbaar. En ons gaan ook kortliks vir julle vertel, hoe kan jy vandag uit die gemak van jou leunstoel by die huis jou familie navors? En het jy nie eers altyd nodig om na die argief toe te kom nie. Julle is baie welkom op maandag 30 September om 11:00 hier by die argiefgebouw aan te klop vir 'n interessante gesprek oor hoe jy familienavorsing kan aanpak. Kaartjies is te koop by Quicket en ons moedig mense aan om het reeds vooraf te doen.